En die Here het neergekyk op sy skepping en besef dat hy iemand sal moet maak wat kan omsien na die aarde. Gewone man sou nie doen nie. Het sal 'n man moet wees wat voor die son kan opstaan en met sy hande in die grond kan werk. 'N man wat nie omgee oor die ure van die dag as die son die sweet van sy rug af brand nie. 'N man wat kan draad span, kampe bou, water kan soek en vir die diere bring. En met sy grof gewerkte hande die sweet van sy wenkbrauw kan afvee en verder werk. En toe maak die Here 'n boel. 'N man wat sal opstaan in die nag om sy buurman te help vuur slaan. 'N man wat nie skroom vir bloed as hy sy vers moet help kalf. 'N man wat die klippe uit die land kan ploeg en die potensiaal sien van 'n groen oes wat het eens kaal en dor was. En toe maak ons Vader 'n boel. 'N man wat nie wankel as droogtes dreig en pla hom oorval nie. 'N man wat 'n siek dier kan dokter en bly glo dat hy hom kan red. 'N man wat met voorbeeld lei sodat sy seun ook eendag kan sê, ek wil 'n man soos my pa wees. En toe maak ons Vader 'n boel. Hallo, hoe voel die pa? Goed, kalm. Pieter de Pree, verklaar jy dat sover jy weet daar geen wettige beswaar teen jou voorgenome huwelik met die bruid Jolandi Erasmus is nie? Ervaar jy, aanvaar jy almal wat hier teenwoordig is as getuies dat jy haar tot jou wettige vrou neem? Beloof jy dat jy haar nooit sal verlaat nie? Dat jy haar in liefde sal lei en beskerm soos 'n godvreesende man aan sy vrou verskuldig is. Pieter, ek doen. Dat jy hom in liefde sal eerbiedig en help soos 'n godvreesende vrou aan haar man verskuldig is. Jolandi, het jy gehoor? Niemand? Ja. Nou moet ek glo vir hulle sê hulle mag mekaar soen, maar ek dink jy dis nodig dat hulle instruksies kry. Meneer en mevrou de Pree, mag die Vader julle beskerm en lei. Mag die Here Jesus in sy liefde en genade in julle leef. Mag die Heilige Gees julle inspireer tot diens aan God, aan mekaar en aan julle medemens. Ek gaan nou 'n gebed doen en daarna gaan ek seën uit. Hier lê die drome.
woorde.